swaar dink jy is hierdie glas water? My man sal nou vir my sê, Anel, so 300 ml. Nee. Hierdie glas water is so swaar soos wat hy is vir hoe lank jy hom vashou. Vir die een wat hom vashou. Dit is afhangend van wie hierdie glas vashou. Party mense gaan hom maklik optel, water drink, party gaan bewe en dan gaan daar water uitval. Ek kan hierdie glas vashou dalk vir 'n dag. Jy gaan hierdie glas kan vashou vir 2 dae. Iemand anders gaan hom kan vashou vir 3 minute. Dit is dieselfde soos wat dit is met al die bekommernisse in ons lewe. Dit word al hoe swaarder hoe langer jy hom vashou, hoe langer jy hierdie glas vashou. Ons moet leer om hierdie glas te gaan leegmaak by die Here. En sodra ons hom leeggemaak het, hierdie glas eenkant te sit en van hom te vergeet. Want ons het dit mos nou klaar vir die Here gegee. Mag jy 'n geseënde dag hê en mag die oggend saggies op jou skoot kom rus.